middag. Kom ons maak oë toe en dan bid ons saam. Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here, hy wat hemel en aarde gemaak het, wat nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Amen. Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Here. Genade en barmhartigheid en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Ons staan vandag stil by Efesiërs 4 vers 25 tot by hoofstuk 5 vers 2. Kom, lees saam met my, beleef hoe Paulus ook hierdie woorde vandag vir jou sê. Daarom vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede van een liggaam. Die oorspronklike sê daar eintlik, ons is lede van mekaar. Ons behoort aan mekaar. Word kwaad, maar moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle woede nie. Moenie vir die duivel plek gee nie. Die een wat nog steel, moet nie meer steel nie. Hy moet eerder werk deur met sy eie hande te doen wat goed is, sodat hy iets het om aan die behoeftiges te gee. Nie 'n enkele afbrekende woord moet uit julle mond kom nie, maar eerder 'n woord wat goed is vir die noodsaaklike opbou, sodat dit voordeel mag bring vir diegene wat dit hoor. En bedroef nie die Heilige Gees van God, deur wie julle met die oog op die dag van bevryding verseël is nie. Laat vaar alle bitterheid en woede, en gramskap en geskreeu en gelaster, saam met elke vorm van kwaad. Wees goedgesind teenoor mekaar, met innige meeleving, terwyl julle mekaar vergewe soos God in Christus julle ook vergewe het. Volg dan die voorbeeld van God as geliefde kinders en leef in liefde, net soos Christus ons liefgehad en homself ter wille van ons oorgegee het as 'n offergawe aan God, as 'n offerande wat met 'n aangename geur. Hallo oom Jan. Goeiedag Eddie. Hoe gaan dit vandag? Goed en jou? Dit gaan goed. Dis lekker lang naweek, nê? Ja! Uitstekend. Wat het oom gedoen hier lang naweek? Nee, ek is nog besig om dit te doen. O, wow, okay. Ek moet nou 'n bietjie preek. Okay. Maar verder het ek redelik niks gedoen nie en dan Olimpiese spele gekyk. Wie, ek was te lui om die Olimpiese spele. Daai ouens wat so hardloop maak my moeg, man. Van alle mense, oom Jan. Ja, praat jy. Ons vraag, moeg as ons oom sien loop. Of hardloop. Ja. Maar anyway, dis nie hoekom ek wil praat nie. Pieter. Het oom al Transformers gekyk? Transformers, nee. Maar, weet oom wat Transformers is? Nee. Dis sulke karre wat in sulke robotte verander. Ja. Ja, ek sien al sy nuwe fliek wat gaan uitkom. Goeie aarde. Hm. Maar, het oom geweet Wurms is Transformers? Man, ek weet van wurms wat metamorfose ondergaan. Ja, dit is 'n groot woord, nee. Ja, dis daai ene. Metamorfose. Metamorfose. Ja. Jo. Dit is 'n groot woord. Ja. Nou, maar jy's nou al so groot. Wanneer metamorfeer jy? Oof, het nie, ek weet nie om jou. Jo. Ek sal 'n bietjie my maala moet gaan vra. Ja, nee. Maar as ek nou gaan As ek nou gaan metamorfeer, is dit 'n woord. Okay. Ek weet nie. Okay, maar as dit nou met my gebeur, daai transformerigheid, ja. Wat dink oom gaan ek word? Ja, ek dink jy gaan 'n pragtige, mooi skoenlapper word. Nee, mot nie.
Nee, jy is te veel kleurvol, okay. Eddie. Okay. Jy gaan 'n mot wees wat van blom na blom zweef. Een mot? Skoenlapper. Okay. Nee, die prachtige skoenlapper wat dan al die blomme se stuifmeel by mekaar kom en allemaal bevrug, sodat hulle goeie vrugte kan dra. Ja. En dan, denk ek ook, jy gaan kleur aan die wereld gee, en so die wereld 'n beter plek maak. O ja, ek wil dit graag doen. Jy, uitstekend. Nou oom, hoekom vraag vir jou hierdie vraag? Nee, jy vra die vraag, want ons het 'n stuk uit die Bybel gelees. Yes, precies. Goeie werk. Ja. Efesiërs 4 vertel vir ons van, ons is eintlik voortdurend aanhoudend besig om te metaformeer. Metamorfeer. Metamorfeer, daai een. Ja. En dan verander ons al mekaar na die beeld van Christus. Ja. En daai verandering, hy sê, dit soos wanneer 'n wurm sy dop afskit, sy ou vel afskit, en dan iets nuuts word. Ja, iets nuuts word. Ja, 'n slang, reptiele, insekte, die wil gaan allemaal deur dit. En voortdurend lê ons die ou lewe af. Nou ons, en dis wat Paulus dan vir ons herinner, en die Here sê vir ons, doen dit aanhoudend. En waarna toe moet ons verander? Soos een mooi skoenlapper. Ja. Wat die goeie bring. Wat die goeie bring, wat die wereld 'n beter plek maak. Ja. Hy gebruik daar die woord liefde, en hy gebruik die woord goedgesind. Nee? So daai liefde en goed wees verander. Ja, dit is wat ek gaan doen, man. Uitstekend. Nee? Oké. Ek dink nie om Jan. Goed gaan, lekker naweek verder vir jou hoor. Ek gaan so lang met my Transformers speel, hoor. Ja, geniet dit baie. Bye. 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 Hierdie boodskap wat ons hier gehoor het vandag, is 'n baie lekker boodskap om te hoor, maar 'n baie ongewilde boodskap. Jy weet as mens nou gereed maak om skoon te maak hier na die winter en die stof van die Augustuswinde afspoel en jou huis bietjie skoon maak vir 'n slag. Ons praat van spring clean. Dis nie lekker om dit te doen nie. Mens sien op na die groot taak. Maar mens voel so lekker as jy dit toch wel gedoen het. Alles is mooi, skoon en vars. Iets van hierdie spring clean hoor ons in hierdie gedeelte. Hierdie gedeelte staan absoluut in die terme van hoofstuk 4 vers 21 en 22, waar ons hoor dat ons navolgers van Christus is nog meer, ons het by hom geleer. En wat het hy ons geleer? Hy leer vir ons 'n paar dinge. Die eerste een wat ons daar hoor is, lê die leen af. Nou, om die leen wat daar afgelê word ten volle te verstaan, moet ons net begrip hou vir wat het die mense in die eerste eeu na Christus gedink en wat het hulle bedoel met die leen aflê. Vir hulle het waarheid en leen ander betekenis as in ons westerse wêreld. Waarheid was die waarheid ter wille van die groep. Men sou ook kon sê dat die waarheid te doen het met getrou, betroubaar. Nou, natuurlik, waarheid hou dit alles in, maar het nie noodwendig die uitgee van feite nie, maar eerder die manier van leef. So as jy dan die leen aflê, beteken dit dat jy die feit dat jy die groep in die steek wil laat, aflê en opneem om dit te doen wat vir die groep goed is. As ons dan sê, wees die groep in hierdie omstandighede waarin ons vandag leef, is dit die gemeenskap van gelowiges. Dis met 'n skrikwekkendheid wat mense deesdae hulle geloof verloor of aflê of dit maak net nie meer saak nie. En een van die redes hoekom dit gebeur is, omdat gelowiges nie hulle verhouding met die Here uitleef, hulle getrouheid uitleef teenoor Christus nie. Hulle leef met 'n vinnige knieval van net vergewe my en dan gaan hulle aan en doen bly verkeerd doen is nie 'n baie goeie getuienis nie. So wat hierdie gedeelte kom sê is, kom ons lê dit af, kom ons maak dit skoon, kom ons begin
'n nuwe lentetyd waarin ons skoon begin. En eintlik is dit 'n taak wat ons daagliks moet doen. Die tweede wat ons hier hoor is die woord steel. Nou, ons beleef dit maar baie, maar ek dink steel het baie meer betekenis as jy vat 'n ander mense goed. Daar gaan dit meer oor jy tree onbillik op. Jy buit iemand anders uit. En veral in destyds het hulle slawe of mense wat vir hulle werk uitgebuit. En daarteen waarsku Paulus, hy sê, ons as gelowiges buit nie ander mense uit nie. Maak nie saak in watter stand of waar hulle is nie, ons is nie daarop uit om uit te buit nie. Al hierdie woorde, hoor ons, het te doen met 'n verhouding met die Here. En as hy dan kom sê, leef dan so, en ons kyk na vandag, dan sien ons, hoeveel rowers in die tronk sit, hoeveel mense moord pleeg. Ons gemeenskap lyk nie goed nie. En die geloofsgemeenskap kry dit nie reg om mense te onderrig en te begelei, dat ons reg optree in 'n goeie gemeenskap nie. En daarom, dink ek, is die taak wat op ons gelê word ontsettend groot en belangrik. Vanuit ons as geloofsgemeenskap moet hierdie ware lewe saam met God, hierdie wandeling saam met God, moet baie duidelik uitgespel en uitgeleef word. Nie baie minder uitgespel as wat dit uitgeleef moet word. Dis die kern van ding. Ons moet nie in teorie hieroor praat nie. Ons sal moet dit begin leef. En nie net sekere ouens en net daar by die kerk nie, maar waar ons ook al gaan, sal ons op hierdie manier moet leef. As 'n mens daardie gedeelte gaan lees en dit weer lees, is daar baie negatiewe. Maar as 'n mens die positiewe begin lees daarin, van doen die waarheid, tree op ter wille van die groep, tree op sodat julle iets kan gee vir die behoeftige, werk so dat jy dit moontlik is. As ons iets sien van, jy weet, jy sit nou teenoor uitbuit, sit jy werk, dan sê jy, wat doen ons? Ons is daarop ingestel om mense lewensvatbare loon te gee of 'n lewensvatbare betaling te gee vir die werk wat hulle vir ons doen. En dan kom dit neer in kern op daai laaste vers, wanneer ons daar hoor, volg God se voorbeeld. En hoe sien ons God se voorbeeld? In Jesus. En dan sê hy daar, wees goed vir mekaar, goedgesindheid moet bekend word, en vergewe mekaar en leef in liefde, soos Christus ons lief gehad het. En hoor daar, dis nie 'n perfekte lewe nie, dis nie, moenie woedend word nie, maar moenie dat die son ondergaan oor jou woede nie. Moenie, dis nie 'n onmoontlikheid om te kan goed wees nie. Net soos dit ook nie onmoontlik is, soos wat dit onmoontlik is, dat ons nie sal kwaad word vir mekaar nie. Selfs in die geloofsgemeenskappe gebeur dit. Maar dis dan wat Paulus sê, ons moet dan nog voor die son sak, moet ons vir mekaar, met mekaar vrede maak. En daarom is daar nie plek vir familiefetes in hierdie bekleierij wat vir jare kan aanhou nie. Maar is ons daarop ingestel om verhoudings te herstel? Bottom line, waaroor gaan dit? Hierdie gedeelte begelei ons en sê vir ons, as Christus dan in die gemeente is, en dit lees ons daar in hoofstuk 1 alreeds, God bly met sy volheid in die kerk, en hy het Jesus aan die kerk gegee as die hoof oor alles. En omdat ons sy kinders is, leef ons, is ons sy liggaam, is ons mekaar se lede. En dan begin ons met mekaar so leef. En hoekom sê ek is 'n ongewilde boodskap? Want dis moeilik. Het is makkelijk om te sê, moenie moord pleeg nie. Maar het is moeilik om te sê,
leef so dat die ander mense vreugde in hulle lewe vind. Gaan probeer vir 'n oomblik net daardie positiewe leef en sien hoe moeilik dit is. Sien hoe moeilik dit is as jy kwaad is vir iemand en jy dink nog vergewe mekaar. Dis moeilik. Ongewild. Maar dis ons opdrag. Ons volg ons as kinders van die Here. Kom ons gaan leef dit. Kom ons gaan maak dit prakties elke dag in ons lewe. Daar waar ons gaan werk, waar ons as gelowiges saam met mekaar werk ook, dat ons dit uitleef. Mag dit baie goed gaan. Sterkte vir die week. Kom ons bid saam. Here, met ons eie sal ons hierdie nie reg kry nie. Ons het nodig om maar voortdurend te onthou hoe ons moet verander, hoe ons ou vuil omstandighede kan wegwas en skoonmaak en nuut begin. Help ons om so nuut te begin ook in ons lewe. Mag ons so 'n aangename geur wees wat wys en wat u nuwe wêreld na ons toe bring. Ons bid dat u ook dan in ons sigbaar sal word, sodat mense u sal vertrou, hulle aan u sal verbind en saam met ons lede word van mekaar. Mag u dan geëer word in elke omstandigheid. Amen. Wanneer ons geloof bely, dan kan ons dit doen en sê ons aanvaar hierdie opdrag en ons gaan met hierdie opdrag voort. En die woorde gaan hier op die skerm verskyn en lees dit hardop of net so in die gedagtes saam. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here, Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is met ons. Amen.